Werner, ek kry so kwart oor vyf oproep uit Israel, persoon sê jou boodskap van vanavond verkeerde boodskap. Nou moet ek bepaal, want ek ken die persoon, hoor die persoon by die Here of het hy bykie te veel gedrink? Want hy is weg hier met so'n probleem. Nou, ek kla nie aan nie, jy weet ek sê altyd, Here, ek kan dier enige persoon met jou praat. En daarom wil ek jou kom uitdaag, as die Here met jou praat oor iets, en jy te woord, gaan deel het met 'n persoon. Ek het een woord wat ek moet ontvang, ek deel met twee mense woorde, en ek begin beleef in die laaste tyd, dat ek na iemand kyk, skielik maak die Here my oë oop, en ek sien iets in die gees. So ek is altyd oop vir inspraak, selfs oop vir 'n persoon onder invloed. Ek sê dit nie makkelijk nie. Al wat ek vir jou wil sê is dat partykeer kan die Here 'n donkie gebruik om met 'n profeet te praat. Jy weet, 'n donkie het normale taal. En hier praat 'n donkie met 'n profeet. Ek weet nie of hy Hebreeus gepraat het nie, maar hy praat met hom in 'n vlot taal. Jy sien, die profeet was so onsensitief dat hy terugpraat met die donkie. En nie besef hy praat met 'n donkie nie. Soos die Here deur daai donkie kan praat, kan hy deur enige donkie en deur die donkie praat. En ek en jy moet altyd oop wees daarvoor. Nou rondom die eindtyd kerk, ek het so 7 mense hier nodig vir 'n oomblikkie. Moenie almal gelyk storm nie, maar ek het 7 mense nodig om net hier te kom staan, hier voor. Baie dankie. Kom net sommer uit jou sitplek uit. Wonderlik, daar kom 'n ry uit. Dis great. Maar ek het nou nog nodig, want daar is 5. Ek het nog 2 nodig. Baie dankie. Nee, jylle kan hier onder kom staan. Dankie, ek wil net daar vir jou so lang gee. Vir elkeen vir jylle een gee. Die kinders wou dit vanoggend vat en ek kon het ongelukkig nie vir jylle gee nie. Ek het nog iemand kort. Daar is hy. Nou hierdie is interessante bal. Jesus sien, daar gaan niks aan nie, maar as jy hom op die grond gooi, en ek gaan vraag, want ons gaan hierdie kant begin, en as ek praat oor die gemeente, dan wil ek hee dat jy die bal net op die grond gooi vir een oomblikkie. Daar is 7 kerke in die boek van Openbaring. Dis kerke wat in Asië was, en ek glo dit verteenwoordig die eindtyd kerk. En die eindtyd kerk sal verskeie mense verteenwoordig van die kerke wat ons sal kry in die eindtijd. Die eerste is die kerk van Efese. En die Here kom en hy sê, terug na julle eerste liefde. Gooi dit net op die grond. Jy sien, is interessant. Net een op een slag eers. Die oomblik wat jy om hart gooi, begin een liggie aangaan in die kerk. Die tyd keer het jy nodig om gestamp te word en te sê, Here, is ek actief, is ek betrokke? En jy sien, jy kan nie passief raak nie, want die liggie hou op brand. Die eerste liefde verloor. En dit beteken dat, jy weet, as jy een prokureur is, is die eerste Christen tweede prokureur. As jy een dokter is, is die eerste Christen dan een dokter. As jy een sekretaresse is, die eerste sekretaresse, of nee, eerste Christen dan een sekretaresse. In elke opzet. En dan is die liggie wat brand. Jy sien, ek glo die kerk aan die eindtijd gaan aan die brand wees. Dan kom ons by die kerk van Smyrna. Dit was 'n kerk wat getrou was. Getrou in hulle leiding. En jy kan jou nou op die grond gooi daar. Getrou in hulle leiding. Dit beteken, al het hulle deur 'n moeilike tyd gegaan, was hulle getrou toe hulle swaar gekry het. Is jy getrou as jy swaar kry? Here, hierdie maand kom jy nie eerste nie. Hierdie maand kom ek eerste. Mikraman sê vir my interessante ding. Toe hy die Here begin dien, toe sê hy, Here, ek kom eerste. Hy sê vir sy vrou, ons eer die Here met ons offergawe eerste. Sy vrou sê, die laaste week van die maand sal ons nie kos hê nie. Sy sê, oké, ons gaan vas. Hy is vandag een multibiljonair, want hy die Here geëer. Toe hy begin, binnen een jaar, toe sy miljonair, binnen 5 jaar een biljonair. Hy sê vir my, brother Neville, I've never dishonored the Lord in my difficulty. Hy was so arm op die tyd, dat die arm mense vir hulle gesê het, hulle is arm. Jy sien, maar hulle was getrou. Baie dankie vir julle getrouheid hiervoor. Die derde kerk, wat ons kry,
was die kerk van Pergamus. En die kerk van Pergamus het bekend gestaan voor compromis. Je ziet een compromis is, ek gaan een compromis aan. Dan heb ik partij nodig, keer nodig om net een stamp te krijgen en te zeggen, ik weier om een compromis aan te gaan. Ik ga een regheid pad met die Here loop. Dan kom ons bij die vierde kerk in Thyatira en daar was een tolerantie voor immoraliteit. Baie van die kerk vandaag, daar is een tolerantie voor immoraliteit. Ik zie dat hulle op een webteiste het hulle navorsing gedoen, die net vir mense te vraag. En Pretoria was die tweede op die lijst van mensen wat sê, ek soek een buitenechtelijke verhouding. Ek wil ontrouw wees. Ek was geskok toe ek het hoor. Mense sê, there's not enough excitement. En die Here praat met sulke kerke, maar dan gaan sulke mense wees wat sê, ach broer, allemaal zondag. Je weet, allemaal is maar nie vlees. En as ek 'n bietjie my vrou kil, je weet, kil jou hier, kil jou daar. Al wat ek vir jou kan sê, dat is een saai in my begrip. Ek is 39 jaar getrouwd. My vrou is die laatste 6 maanden in die bed, want sy 2 heupvervangings gehad. Raak sy gefrustreerd? Ja. Raak sy moeilik as sy gefrustreerd raak? Is het my rede om my tasje te pak? Jy sien, as jy net die makkelike soek, onthou, een van die kerke, daar was leiding, maar daar was getrouheid, moet nie in immorele verhoudingsland nie. Jy sê, ek sukkel met sulke gedagtes. Daarom moet jy dit gevangen neem, tot gehoorzaamheid aan Jesus Christus. Here, ek sukkel. As jy vir my sê, jy het nog nooit met die immorele gedagte gesukkel nie, wil ek vir jou vir 'n leen gees bid na die tyd. Nee, ek het dit nog nooit nie. Jy lieg, broer. Jy lieg, my sister. Die gedachte kom. Je weet, jy sê, wow, kijk daai vroukie, kijk daai oukie. En ons allemaal sukkel met dinge in die vlees. Want as jy sonder sonde is, kom gooi die eerste klip. Ek sê een dag vir 'n groep predikers, wat 'n ander broer struikel, wat oor die tou getrap het. Ek sê julle wat julle broer wil kruisig. Staan op en gooi die eerste klip en sê jy sonder sonde, dan vraag ek vir die Here om my jou geheime sonde te wys. Want die Here kom skinder nie by my oor geheime sondes nie. Ja broer, die Here wys my dit. Nee, die Here wys jou dit nie. Jy is bekommerd oor 'n persoon in die geest, dan begin jy in jou geest taal bid. En die Here kom en hy verlosse broer. En die Here kom in Romeine 2:4 sê, deur sy goedheid lei mense tot bekering. Jy sien, daar die kerk het nodig om geactiveerd te word en te loop. Dan kom ons by die gemeente van Sardes. Daar was geen geestelike substantie daar nie. Die gemeente het bestaan, Sardes, maar daar was niks nie. There was no glory, there was no weightiness. God couldn't use the church. Daar is niks, daar is geen substantie nie. Wat is julle? 'N leeblik. Maak 'n hengsel lawaai. Jy weet, daar is niks substantie. Daar moet substantie wees in die kerk. Dan kom ons by die gemeente van Philadelphia. En interessant, in al 7 kerke, al een wat sy naam betekenis het, is Philadelphia, broederliefde. Hy het 'n betekenis. Broederliefde. Nou die broer wat my gebel het, is baie lief vir die broer. Baie kostbaar, hy sê, hy kom februari Pretoria toe. Ek sê, bel my asseblief. Ek is regtig baie lief vir hom. Gebruik die Here om, daar is 'n profetiese salming op sy lewe. Daarom neem ek kennis as hy praat. Ek wil hoor as iemand praat en ek wil sê, Here, praat jy met my. Partykeer kan die Here deur 'n kind met jou praat. So bid vir kinders hierbo, vir die doping in die Heilige Gees. Sê, bid in jou taal en vra die Here. Die een dogtertjie kom en sê vir die een ma, die Here sê vir my, Tannie is arrogant. Wat beteken dit? Sjoe, dis 'n lahou van 'n kind. Jy sien, want sy weet nie eens wat dit beteken nie. So die Here kan mense gebruik om met jou te praat. Dan kom ons by die gemeente van Laodicea. Hulle was geestelik trots en hulle was louwarm. Ons het 'n openbaring wat jy nie het nie. Ons is oulik. Ons lyk soos tankoek so onderaan. Ek wil hê dat julle net die balle gooi vir 'n oomblikkie. En sien, jy sien daar's 'n aktiewe kerk. En wanneer die kerk aktief is, elke ding wat mee gedeel moet word, moet mee gedeel word, sodat die kerk
oorwinnend en triomfantelijk kan wees. Baie dankie, julle kan die balletjies hier plaas, kom ons gee net vir hulle erkenning deur vir hulle hande te klap. Ek wil kom en iets sê oor die eindtijd kerk. In Openbaring 1 vers 16 kom die Here en hy sê van die eindtijd kerk. En in sy rechterhand het hy 7 sterre gehou en een skerp tweesnijdende swaard het uit sy mond uitgegaan en sy aangesig was soos die son wat skyn in krag. Die Here hou in sy rechterhand die kerk en die leraar van die kerk vas. Iemand kom sê vir my, God het my aangestel om jou uit te sorteer. Ek sê nie, jy lees die Bybel nie. Hy sal sy eie kinders uitsorteer. Ek gaan nie na jou toe kom en sê, kom sorteer my kinders uit nie. Die Here sal ons hanteer. En sou die Here my as 'n kandelaar in die kerk wil verwyder, sal hy my verwyder. Hy stel my aan en hy verwyder my. Ek sê iets baie versigtig. Verlede jaar, eerste week in December, staan ek agter president Zuma. Ek is genooi om na sy huis toe te kom, ek en Steven is soon toe, hier by die presidentswoning. En ek praat met hom net oor die een ding. Ek sê, meneer die president, ek het net een woord vir jou van die Here. Jy het nodig dat die vrees van die Here jou lewe regeer, want is die beginsel van wysheid en kennis. Jy sal aangestel word vir die nuwe seisoen, maar jy moet nigter en waaksaam wees. Moenie gierigheid toelaat nie, moenie afgode toelaat nie, moenie vreemde geeste toelaat, voorvader geeste, sangomas of toordokters om jou te praat nie. Vra vir die Here, vir die vrees van die Here. Want die Here, ek het jou nie aangestel nie. En terwyl ek aan staan, dink ek, hulle het my nie deursoek nie, ek kan hom doodmaak. Die Here sê, hoe durf jy so gedagte toelaat? Jy kan nie vir iemand bid terwyl jy iemand kritiseer nie. En is interessant, dat hierdie week in een sekere groep word gevra vir sy bedanking. Want hulle sê het homself verryk, toe hulle kyk na die lewe van Mandela. Al wat ek vir jou kan sê is, bid vir die president, dat die Here hom uitsorteer. En as die Here hom wil verwyder, verwyder hom. Maar as jy vir hom bid, is hy in die hand van die Here, soos water, en die Here lei hom waar hy wil. Maar jy kan hom nie kritiseer en vir hom bid nie. En die Here het regtig met my gedeel. Terwyl ek daar staan, ervaar ek die vrees van die Here wat oor my kom, oor ten opsigte van president Zuma. Jy sien, God is getrou. En ek kyk na profetiese woord van Mark Bredenkamp in 2007, want mense het gekom en gesê, die oomblik wat Mandela sterf, gaan dit die nag van die lang messe word, wanneer mense blankes doodgemaak gaan word. Dit was 'n leen woord wat in die land ingekom het in 2007. Dis 4-6 jaar terug. Profeteer Mark Bredenkamp, hy sê, when he dies, there will be no anarchy, there will be peace. Because he was a man of peace. Jy sien, ek en jy moet kennis neem baie keer van die profete wat God oprig. Ons te profetiese skool hier by die kerk, omdat ek glo in die profetiese woord, kan ons faal? Ja. Profeteer ons ten volle? Nee, ten dele. Ons ken ten dele, verstaan ten dele. Wanneer ons hom sien, sal ons soos hy wees. Daar's 'n profetiese woord oor jou lewe, moet dit nie minag nie. Ek het profetiese woord wat oor my lewe in vervulling moet kom. En in hierdie tyd wat Mandela dood is, toe dink ek, hy het uit die tronk uitgekom op 75. Jy weet, wat is my probleem? Jy is nooit te oud nie. Abraham word pa vir die eerste keer op 100. Daar is iets wat die Here kom doen. En toe gaan Sarah dood. En Abraham was seker so 125. Jy weet, die Bybel sê nie precies hoe oud, en hy trou met Keturah, en hy het 5 kinders. Praat van vernieuwing. Jy weet, iets het met die ou man gebeur, maar, da's nooit, jy is nooit te oud nie, en die Here hou jou in sy rechterhand vas. Die Here hou elke kerk in sy rechterhand vas. Ek en jy moet versigtig wees om kerke te kritiseer. Die Here is besig om 'n vernieuwing in kerke te bring. Ek het 'n onderhoud met 'n vrou, ek het die voorreg om 'n televisieprogram te hê. Ek het 'n onderhoud met 'n vrou wat in 'n motorongeluk dood is. Na man weier om uit die hervormde kerk te gaan.
En sy begin bid, die Heere bring een nieuwe prediker in, wat aan die brand is, die hervormde kerk sit vol. Want God sê, ek sal my kerk bou, die poorte van die hel sal hy nie staan nie. Wees voorzichtig om een kerk te kritiseer, want die Heere kan daar een kandelaar uithaal en inbring wat aan die brand is, want God het een plan met die hervormde kerk. Dan vraag my, is iets fout met die hervormde kerk? Ek sê niks. Hulle die mooiste naam, hervorming, net bly hervorm. Je sien, God het een plan, en God wil daar die plan in vervulling brengen. Nou as jy die profetiese redes ten opzichte van die eindtijd lees, sal jy sien dat daar vervolging in die kerk gaan wees. Dit gaan nie makkelijk wees in die kerk nie. Jy kan lees die hele profetiese rede, maar ek glo aan een glorierijke eindtijd kerk. Die woord sê in Jesaja 60 van vers 1 af, staan op en word verlig. Jy sien met die stamp, ek staan op. Hey, staan op. Staan op. Wees respectvol. Ons sit in die sitkamer, hier by die staatswoning. Toe president Zuma inkom, toe staan ons op, want ons eer, as kies die feit, dat hy die president van die land is. Jy het respect. Maak nie saak, as een vrou in een vertrek inkom, sal ek opstaan, uit eerbied, vir die feit, dat dit een vrou is. Die man, is nie die meerdere nie, hy is nie die persoon, wat aan die hoof gestel is van een gezin, maar dan moet eerbied wees. Staan op en word verlig, want jou lig kom. Die profeet Jesaja profeteer oor Jesus wat kom, en die heerlijkheid van die Here gaan oor jou op. Nou, jy kan dit eskatologies eindtijd plaas waar jy wil, want kyk, die duisternis sal die aarde oordek, en donkerheid die volke, maar oor jou sal die Here opgaan, en sy heerlijkheid sal oor jou gesien word. Jy sien, daar is 'n kerk wat gaan skyn, die heerlijkheid van die Here sal oor jou gesien word. Hy sê, en nasies sal trek na jou lig. Weet jy, toe ek kyk na die 91 lande, wat hier was met die begrafnis van Mandela, hoor ek die Here sê, soos wat die mense gekom het, na hierdie begrafnis toe, sal hulle van oor die wereld kom, na die kerk wat gaan opstaan in Suid-Afrika, die kerk as een geheel, hulle gaan opstaan en verlig wees, en die wereld sal kom, want hulle neem kennis van wat die Here hier op die suidpunt van Afrika gedoen het. Afrika in die vorm van een hart, Suid-Afrika is die punt van die hart hieronder. Ek glo dat elkeen van ons, en jy wat op internet inkyk, ons, God het een eindtijdplan met die kerk. Een krachtige eindtijdplan met die kerk. En hy sê daar, want glorie, heerlijkheid, sê Hebreeuwse woord kabot. En dit beteken gewigtigheid. Onthou, ons het nou gepraat van die kerk wat nie substantie het nie. Die Here kom en hy sê letterlijk vir die gemeente, julle het nie substantie van Sardes. Sê, jylle het nie gewigtigheid nie. Jylle het jylle impak in die gemeenskap verloor. Vandaag stap een swart man hier in die Engelse diens. Hy sê, somebody invited me to the service. Terwyl hy met my praat, besef ek, hy kom nie van Suid-Afrika nie. Hy sê, I've lost my job. I became sick. I was in a month, for a month in hospital on 2 drips. Ek sê, from what job did you do? He says, I was the CEO of an airline. En hy verloor sy werk. En jy sien, hy word siek en daar's 'n aanval. En ek sien onmiddellik hoe met die voorvader geeste en hoe vloeke kom, want daar's 'n jaloesie vir die feit dat hy 'n pos beklee. Sê vir hom, let's take back the ground. Daar gaan 'n kerk wees in die eindtyd wat sê, I'll take back the ground that God gave me. Ek gaan staan. Dis wat die Efesiërs sê, nadat jy alles gedoen het om te staan, staan. Intussen staan en staan is net punt. Jy sien, ek gaan my stand neem. Neem my stand in die Here. Ek gaan nie dat die wereld my rondgooi nie. Ek gaan nie dat verkeerde gedagtes my lewe beheer nie. Nou dit wat substantieel sal wees, sal 'n impak hê. Eindtyd kerk gaan 'n impak hê.
Daar gaan een impact wees, omdat jij in mensen se levens impact gaan hê. Emma was vanavond hier op die vroeg. Sy en Chuck lei die profetiese school. Hulle vat soms die ouwens hier in Menlyn in. Dan profeteer hulle oor vreemde mensen wat die Here hulle wys. En hulle kom en sê vir iemand wat nie ken nie, ek het 'n woord van die Here vir jou. En jy moet die terug verslag hoor. Dit is fenomenaal. Want die Here roep ons om lig te wees. En nou gaan jy in iemand wat in duisternis is, gaan ruk jy om as het ware amper uit die vuur uit. Ruk 'n persoon uit die vuur. Vanoggend het ek laat mense getuienisse deel. En ek het 'n swart man hier met die naam van Mukadi. Hy wou nog nie getuig nie. Sy seun was 'n ateïs. Toe word hy 'n satanis. En van satanisme is hy 'n moslim. My ouers het bly bid. En hy kom hiernatoe. En hy ontmoet die Here. Ek sou hulle nou môre trou. Want hulle het nou Saterdag labola betaal. Ek beklei met die Here oor labola. En die Here sê vir my, waarom beklei met my oor labola? Ek het die grootste labola betaal vir my bruid, my seun se lewe. Jy sien, ek en jy kan makkelijk iets afbreek. Sê, dis nie so nie. En hierdie man dien die Here. Vanoggend kom hy hier. Hy is nie gemeente, maar vanoggend kom hy met sy bruid, want sy kom van 'n ander plek. En ek begin oor haar profeteer. En sê, kyk, sy sê, how do you know these things? So I don't, but the Spirit of God does. He's got a plan with your life. En hierdie pa sê, 'n kind wat 'n ateïs, 'n satanis, 'n moslim, nou 'n Christen is uitgeruk uit die mag van die duisternis. En dis die eindtyd kerk. Jy gaan vir iemand bly bid en 'n woord met iemand deel en hulle uitruk uit hulle omstandighede en hulle inbring in die koninkryk van die seun van sy liefde. Nou kabot is heerlikheid. Dit spreek van eer, majesteit. It will be majestic. The church will have something that is majestic. Daar sal krag wees. Daar sal rykdom wees. Autoriteit. Die skatte van die onheilige is opgegaar vir die regverdige. Is jy die regverdige aan wie die Here die skatte kan toevertrou? Ek het 'n vrou hier in die gemeente. Sy is 72. Sy sê vir my, ek onderhandel om miljoene tonne diesel te skuif. Ek dink, dis nie 'n ding waar 'n vrou moet wees. Op 72 moet jy sit en lappies brei vir jou kinders, kleinkinders. Sy sê, nee man, daar's nog 'n vuur in my. Sy kom, sy sê vir my hierdie week, die eerste set begin loskom. 'N vrou van 72 het 'n droom. Jy kan 'n droom hê wat God vir jou gee. En die droom kan substansie hê, omdat die Here kom, en hy ruk jou uit die omstandighede uit, en hy gee dit substansie. Verder, daar is autoriteit, daar is prag, daar is faam, daar is eerbied, achting, daar is uitmuntendheid, there is excellence. En dis belangrijk dat jy die begrip verstaan. Excellence impresses people, but it honors God. Ek wil vir die span sê wat vanavond eers saam gedoen het. They did excellent. Kom ons sê net vir die Here dankie. Ek kyk vanavond en ek sê, Here, they're excellent people here. And that brings glory to your name. Dat is iets van die Here se heerlikheid wat wonderbaarlik is. In die Ou Testament was gewigtigheid gekoppel aan eer, iets wat substansie gehad het. Dit het iets beteken. Terwyl ligtheid gekoppel was met onstabiliteit, met leegheid, met tydelikheid, dat is nie substansie nie. Dis te lig. Ons het 'n mooi lelike Afrikaanse gesegde wat sê, man, jy is te lig in die broek. Jy weet, dat is nie substansie by jou nie. Jy het 'n groot mond, maar jy kan nie rigsteen wat jy sê nie. Maar wanneer ek kan opstaan en rigsteen wat ek sê, jy snel gaan die tyd kom wat die Here mense gaan sien en sê, ek kan die impak van jou besigheid, van jou vakgebied, kan ek gewigtig maak. Want jy is eerste Christen en dan is jy wat jy in die wêreld doen.
En jy gaan een impak hê in mense se lewens. Jy sê, kan ek een huisvrou wees en impak hê? Nou by die huis weg en Alida en Marcus het een dochterkie, my klein kind en my vrou sit daar en speel met die klein kind. En sy het een impak op die klein kind. Toe sy gebore is, toe sê ek, jy gaan seker oupa om jou vinger draai. En sy gaan het seker recht kry. Maar is ok. Is wonderlik. Is wonderlik om net te kan deel. Jy sien, God het een plan. En dis een eindtijdplan. Ek het een klein zwart seentjie wat na my toe kom. Hy kom staan voor my en hy sê vir my. En hy sê vir my sy naam. Hy sê, I want you to know what my name is. Because you see me, God is going to use me one day like you. Maar net so klein zwart seentjie. My mond hang op, as ek na die kind luister, dan kom hy sê, do you remember my name? God's gonna use me. Dis een geslag wat God oprig, en ek eer die Here daarvoor. Nou, terwyl ligtheid, het ek gesê, is onstabiliteit. Nou, nummerie 14 vers 21 sê, maar so waar as ek leef, en die hele aarde, so waar as ek leef, en die hele aarde van die Here se heerlikheid vol sal word. Dit is nog nie daar nie. Dit gaan vol word van die Here se heerlikheid. Ek sê, Here, hoe? Hy sê, deur my draers van die heerlikheid. In die Ou Testament het die heerlikheid, God se teenwoordigheid, die tempel gevul. Vandag is jy en ek die tempel. En jy gaan instap in 'n plek, en as jy instap in 'n plek, gaan mense na jou toe aangetrek wees, of pad maak, en sê, wie is jy? Jy sê, is dit moontlik, gaan lees die lewe van die groot manne van God, Smith Wigglesworth, klim in 'n trein, dan sit hy, dan begin die mense om hom huil, sê, wie is jy? Jy oortuig ons van sonde. Jy sien, die impak van 'n lewe, wat aan die brand is, die hele tyd aan die brand is, Here, ek wil nie gaan lê nie, ek wil die hele tyd in die brand wees, en Here, as ek aan die slaap raak, maak my wakker, Here, ek wil brand vir u, ek wil nie uitbrand nie, ek wil brandend wees vir die Here. Onthou, toe Jesus saam met die Emmausgangers stap, en hulle, toe hy bid, toe hulle eet, toe gaan hulle geestelike oë oop, en hulle sien wie Jesus is, hulle sê vir mekaar, was ons harte nie brandend toe hy met ons praat nie. Wanneer die woord in jou leef, en jy begin praat, dan sê ou, jy steek iets in my aan die brand. Dat is as iets van die woord. Hoekom die woord is 'n tweesnijdende swaard? Dit bring scheiding tussen geest en siel. En daar kom iets. Hy sê in 1 Konings 8 vers 11, en die priesters kon vanweer die wolk nie staan om dienst te doen, want die heerlikheid van die Here het die huis van die Here vervul. En mense vra, hoekom val mense om? Daar gaan tye wees, wanneer die heerlikheid van die Here oor mense gaan kom. Vanoggend gee vrou getuienis. Sy sê op 35, kom sy vir die eerste keer in haar lewe in 'n kerk. Eerste keer. Sy sê, en terwyl sy in haar sitplek is, kom die krag van die Here oor haar. Dan sê die krag van die Here bly oor haar kom en haar in haar sitplek ontmoet. Dit is my wonderlik. Wonderlik dat die Here kom en mense kom ontmoet in krag. Hy sê in 2 Kronieke 5 vers 13 en 14. En toe die trompetblasers en die sangers allemaal saam eenstemmig begin om die Here te prys en te loof. En net toe hulle die stem verhef met die trompette en met simbale en muziekinstrumente en met een lied, loof die Here, want hy is goed, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid, is die huis van die Here vervul met 'n wolk. As jy sal kom en net sal opstaan, jou hande sal uitsteek en sal sê, Here, ek wil u loof, want u is goed en die goedertierenheid is tot in ewigheid. En jy begin die Here loof en prys, kom die heerlikheid van die Here, en hy vul die huis. Hy kom vul jou, want dis wat hy graag wil doen, en dis sy eindtyd kerk, dit illustreer die krag, en die eenheid
van lof en dankbetuiging en van muziek. Ek glo dat muziek soms so sal word, dat een span sal hier wees, en die heerlijkheid van die Here sal oor mense kom, en daar sal nie tyd wees vir iemand om een woord te deel in sekere dienste, want die heerlijkheid van die Here sal mense in hulle sitplekke arresteer. Ek het die voorreg gehad om die embryofase van twee herlevings in Suid-Amerika te beleef. Ek kan jou nie vertel wat ek beleef het nie. Dus kom in die kerk en ek het al die getuienis gedeel, en die methodiste prediker sê, I give you 15 minutes, and I want to sit in front of my TV, because I've got a program I'm watching. Ek sê vir hom, it's okay, we submit to you. Ons is in een plekje, in die naam van, met die naam van Baralochi, in Patagonië. Dit is so koud, my toe in een krul. Rarig, dit is een koude plek. Hulle sê, hulle het uitvoer chocolade. Niks kom by Nestle en Cadbury nie, ek wil vir jou sê. Dit, ons chocolate is baie beter. Maar die heerlijkheid van die Here kom in die kerk. En die prediker kom in, toe ek my hand uitsteek, slaan die kracht van die Here op. En hy kryp soos een klein hondjie op die grond. 4,5 uur later kom ons uit die diens uit. Maar toe die heerlijkheid van die Here kom, met die lof en aanbidding, hardloop die klein kindertjies vorentoe, 3 en 4, en hulle begin dans voor. Die kinders kom, hulle is net bewus van die Here. Een kind hardloop op die verhoog, en maak so, ek sê, wat soek jy? Sê, is een groot duif wat jy vlieg. Die heilige duif kom terug in die kerk. Die Here gaan sy kerk kom vul. Hy maak daar die belofte, ek is opgewonde oor wat die Here beloof. En hy sê verder, daar was eenheid met die sangers en die trompetblazers. Onthou, selfs in lof en lofprysing en dankbetuiging en in aanbidding, is daar een eenheid wat God, of is daar een eenheid, want God is nie die auteur van divisie en verwarring en wanorde nie. Hy sê in 1 Korintiërs 14 vers 33, want God is nie God van wanorde nie, maar van vrede, soos in al die gemeentes van die heiliges. Een vrou kom getuig vanochtend hier, sy sê, ek leef in een vrees, alles loop vir my leven verkeerd. Sy sê, ek kan nie wacht om sondag net kerk toe te kom, want ek beleef in vrede. As ek uitstap, kom een vrees oor my. En ek sê, Here, u staan nie net hier nie, u is alomteenwoordig. Sy sê, terwyl sy dit begin bely, beweeg die teenwoordigheid van die Here saam met haar. Jy sien, vrees is een wet. Daar is een wet, dit is een wet van swaartekracht. En dit trek aan. Jy sien, en jy val plat. Maar daar is een wet, die wet van die lewe in Christus Jesus, wat die opheffingswet is. En dit tel jou op, en sy sê, skielik verander die Here alles. Sy sê, ek was te bang om ergens te gaan. Sy sê, ek het een kar, kan hom nie bekostig, nie, ek het een blyplek. Sy, elke maand sê ek 4000 in die rooi. Sy sê, my rooi bankrekening bly groei. En ek besluit, ek sal die Here eer, en ek sal die Here eerste stel, en ek sal verklaar as my bron. Sy sê, ek het een nieuwe werk wat ek begin. Ek wil julle nie my salaris vertel nie, maar ek kan my kar betaal, ek kan my rooi rekening betaal, ek kan my huis betaal, my God het vir my kom onderneem. Dat is iets wanneer jy keuse maak. Een kwaliteit besluit, ek gaan een pad met die Here loop. Ek gaan deel met my stink attitude. Partykeer het ons bevryding, we need deliverance from stinking thinking. Hier tussen die ore, donker Afrika tussen die ore. My ou manier van dink, my ou manier van hoe ek optree, hoe ek een situasie hanteer. Nou die Heilige Gees sal homself nooit weer spreek nie. Dit is interessant, dat ek is onder in Durban, en dis die tyd toe die onluste was. Ek is op Bible College, 1984, 85, en daar is onluste ooral. En iemand staan op in die kerk, jy sê, nou moet ons iets kan oordeel, en hy sê, die persoon sê, there's fear everywhere. Say, people are afraid. Cars are being stoned. And the Lord says, even I am afraid. Nou jy sê, nou moet ons opstaan en die tannie reg help. Die Here is nie bang nie.
Deur is lig. Maar in dieselfde tyd is daar iemand wat opstaan, want ouens sit voor die televisie en kyk na die onluste, en die persoon profeteer en sê, die Here sê, die een hoë God moet uit julle huise uit. Die een hoë God moet uit julle huise uit. En hierdie ou tannie, wat seker alleen bly het gesien, hoe haar televisie by die huis uitloop. En sy spring op en sy sê, die Here sê, ek het van plan verander. Jy kan jou televisie hou, maar jy mag net nuus kyk. Jy sê, dit wat vrees gegee het, nou moet ons die tannie ook, sê tannie, ek kan jou televisie hou, maar jy moet net voor die Here jou knie buig, en nie die hele tyd voor die kas sien. En dis wat die Here met ons wil praat, ek soek die eerste plek in jou leven, ek wil die Here wees van jou leven. In die eindtijd kerk sal daar die vrug van die gees wees, daar sal liefde wees, daar sal blijdskap wees, daar sal vrede wees, daar sal langmoedigheid wees, vriendelijkheid, en jy kan jouself meet. Hoekom? Jy is afhankelijk van die wijnstok, nie van wijn nie, van die wijnstok, en jy eer die gereg. Malema en Steve het die week ontdek, dat as die auto vinnig ry, is jy in die moeilikheid. Jy sien, jy eer die gereg, maar daar is ook vriendelijkheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. Dink net, wie wen in een siekspel? Niemand wen in een siekspel nie. Waar die vijand kom en sê, kry hom, kry haar. En baie keer kry ons seer. Ek weet nie hoeveel keer het jy al seer gekry nie, maar ek het al seer gekry dat ek sing, Here, ek vergewe die ou, maar kry hom. Jere, kry hom, slaat hom met die weerligstraal van die pad af. Nie in sommer een bliksemstraal, Jere. Kry hom. Jere, deel met die ou. En dan sê ek, Jere, vergewe my. En elkeen van ons sukkel baie keer met sulke gedagtes. Of jy kom by die gedachte dat jy moet op iemand skreeu. Ek weet nie of hy op jou geskreeu is nie. Ek deel vanochtend met een vrou en ek sê, ek sien hoe jy opgeskreeu is, jou hele leven, sy begin snik, want sy is opgeskreeu. As jy op iemand skreeu, domineer jy persoon. Die Heer het ons nie geroep om te skreeu nie. Daar moet een sagmoedigheid wees. En as jy opgeskreeu was, dan sikkel jy. En dan wil daar, dan gaan ons die bedieningsspan vanavond vir jou bid. Of jy die gedachte, spoeg om. Maar as ek om misspoeg, waar die spoeg val, gaan die gras doodgaan. Want eindelijk wil ek hier die ou moet doodgaan. En as jy sê, jy het nog nooit gedink om iemand te spoeg nie. Jy sien, die ou moet baie voorzichtig wees, ons is in Israel. En nou stap iemand, ons sê vir ons span, wees voorzichtig hoe jy getuig. Ek sê, en as jy teenoor die Jood wil getuig, praat met hom. Moenie met hom oor Jesus praat nie. Praat met hom uit die Ou Testament. Praat met hom miskien uit Psalm 51, dat die Heere, soos vir David, David kom en hy sê, Heere, skep in my rein hart. Nou stap hierdie ou na hierdie Jood, die Chassidiese Jood, en hy sê vir hom, I want to introduce you to Jesus. Spoeg die Jood om in die oog. Ek sê, maar jy het dit verdien, broer. Jy sien, jy luister nie. Jy het nodig om wysheid te hê. Of die vijand kom en hy sê, skreeu iets disrespectful. Skreeu iets lelik vir 'n persoon. En ek is 39 jaar getroud. En ek moet bely, mense kan my kwaad maak, maar my vrou kan my kwaad maak op 'n manier wat niemand anders te kan nie. Ek bely dit. En dan het ek baie keer van iets gesê, wat seer maak. Ons sê nooit iets wat altyd mooi is, as ons onsself wil verdedig nie. Ek weet nie hoe jy is nie, maar jy weet, jy kan iets sê, man, jy is nes jou ma. Dit kan baie keer seer maak. Of jy weet, ek moes na my ma geluister, moes nooit met jou getrou het.
Ek weet, julle is heilig en julle maak nooit sulke foute nie. Maar ek het al kwaad geword en dan moet ek kom en sê, ek is jammer. Of jy sê vir iemand, en dis my verstommend hoeveel keer ek daarmee deel. Jy is een mislukking. Ek sit met een persoon wat een verdovingsmiddelprobleem het. Persoon is op mainline, heroïne. En toe ek by die wortel kom, sy pa vir hom gesê, jy moes doodgebore gewees het. En nou hang die woord oor hom, en ek wil myself doodmaak. Die autoriteitsfiguur in sy lewe sê, jy moes doodgebore gewees het. As so'n woord oor jou gesprek is, dan is iemand wat nou op internet kyk, en ek wil die woord oor jou breek, en ek wil vir jou sê, my broer, jy sal lewe en nie sterwe nie. God het een plan met jou lewe. Moet nie toelaat dat die vijand kom en van jou kom steel nie. En dan, die gedachte om iemand te gooi met iets. Jy sien in die rolprente, hoe hulle mekaar gooi met bekers en borde en allerhande tikke sikke type goed. Ek weet nie van jou nie, ek het altyd as ek kwaad geword het, uitgegaan, my kar se tyre geskop. Ek weet nie hoekom nie, maar ek het dit altyd gedoen om van frustratie raak te krijg. Maar ek het altyd een seer groot toon gehad. Dan loop ek een week en denk, jou voel, die tyre hoor niks nie. Ek weet nie wat jy doen in jou situasie nie. Of breek iets wat kosbaar is vir 'n persoon. Ek onthou, ons is drie broers, dan beklei my middelbroer met my kleinste broer. En my middelbroer het graag modelvliegtuie gebou. En as kleinbroer hom wou seer maak, dan het die vliegtuig gevat voor hom en hom stikkend gegooi van balse hout. Man, dis wat die vijand, breek iets wat kostbaar is van iemand. Ek weet nie of jy al so iets gedoen het nie, maar die Heere kom en hy sê in Spreuke 15 vers 1, hy sê, een sagte antwoord keer die grimmigheid af. Ek praat van die eindtyd kerk, maar een krenkende woord laat die toorn opkom. Kan ek en jy een sagte antwoord gee, as iemand met ons lelik is? As iemand regtig met jou lelik is, ek het in die bediening gevind, dat in die bediening ouens met jou lelik kan wees. Maar kan ek een sagte antwoord gee? Nou moet ek sê, Heere, help my. Help my om nie op te tree soos ek voel nie. Die Engels sê iets interessant. Hy sê, anger is one letter short of danger. Anger voor is die is one letter short of danger. Die Bybel in praktyk sê in Spreuke 15:1, een sagte antwoord laat woede bedaar, maar een krenkende woord laat woede opvlam. Ek onthou toe die Heere met my begin deel het, ek het net een meneer Suid-Afrika titel gewen, en ek het kort daarna die Heere begin dien. En dan kom ouwens en soek hulle met jou moeilikheid. En twee ouwens kom hier aan om my moeilikheid te soek, want ek kom uit een raamwerk van verwysing waar ek een fight gesoek het. Want ek het altyd een fight, as vir my fight gereel op school, en ek moes leer om terug te beklei. En ek onthou, en ek sê dit nie met trotsheid nie, dat bring die grootste ou in die school ten week moet beklei, en ek sê, ek sit in jou beklei in die toilet. En nou laat ek om my drijf tot in die muur, en ek skop van die muur al weg, en slaat hom op die nees, en toe die bloed loop, is die feit voorbij. Maar ek is nie trots daarop nie, want ek vind nergens dat Jesus gesê het, kom ons gaan beklei in die toilet nie. Jy sien dis nie, die Heer is een manier nie. En ek en jy moet deel met die goed in ons harte, want betek hier, there's one word, one letter difference between anger and danger. Anger is danger. Onthou enige perd of donkie kan skop. Enige hond kan blaf of byt. Enige wilde dier kan iets uit mekaar uitskeer. Maar het neem een persoon wat volwassen is, wat die krag openbaar van weerhouding. Ek gaan nie toelaat dat jy my kwaad maak nie. You keep cool under pressure, you can show restraint. Dis interessant. En ek wil afsluit hiermee in die span vir hom te kom. Ek is by leraars saamtrek. Ek het die voorreg om baie keer predikers te bedien. En ek vertel vir hulle van 'n ding wat gebeur het.
Dis voor hulle die nieuwe stadion gebou het, is ons in Johannesburg, op Ellis Park. En die Springbokke speel, ek kan nie onthou teen watter land nie. En daar is een ouwe in die gehoor, wat die hele tijd naast Boota kritiseer. En daar sit een groot ouwe en hy sê vir die ouwe, gedraai jouself. Jy sal nie ons Springbokke kritiseer nie. En die ouwe het weer een kommentaar, en hy sê, gedraai jouself, ek praat nie weer nie. En toe die ouwe weer kommentaar het, hierdie groot ouwe vat hom so voor die bors, en net so, boep, slaat hy om, uit. Maar is doodstil om hom. En ek vertel dit, by hierdie leraar saamtrek, en hier sit een groot versou, hy is een powerlifter, hy is so groot soos hierdie broer van ons wat dromme speel, so groot soos Dan, en weet jy, man, hy slaat jou net so uit soos een kers, en hierdie groot ou begin snik, en hy sê, ek is die man, wat op loft is, die ou uitgeslaan het, hy sê, as ek een kind is, toe ek een kind was, my pa was een prediker, hy sê, ek het muziek gemaakt, dan kom my pa, dan slaat hy my bloed neus in die kamer voor die dienst. En dan staan my pa en hy sê, lieve gemeente, kom ons betoon aan mekaar liefde. Hy sê, my pa het my nou net in die gesig geslaan. Hy sê, daar het een kwaad in my gekom, en ek het begin oefen en sterk word, en die ou moet net skeef kyk, dan pos ek om. As ek vanavond met jou praat, jy sê ek, slaan nie met een vuist nie, jy slaan met woorde, slaan met iets snedig, laat toe dat die Heere met jou kom deel, die eindtijd kerk, dra iets van die karakter van die Heere, kom ons staan saam.